Hier is 'n vinnige interessante patroon wat ons agterkom as ons die kerk se storie vertel. 'n Paar belangrike datums wat ons in ag moet neem. Dit alles begin by Jesus se kruisiging en in die eerste paar honderd jaar het die Katolieke Kerk in Rome oorgeneem en vinnig gegroei en 'n sterk fokus op tradisie gehad. In die Ooste het die Ortodokse Kerk gegroei met 'n sterk fokus op rituele. In die 1500s het Luther losgebreek en die Bybel was die sentrale fokuspunt van daai beweging. Hier in die 1800s het denke en rasionalisme oorgeneem en in vandag se moderne tyd is ervaring en emosies belangrik. In elkeen van hierdie lyne, hierdie stories het 'n kerkgroep losgelaat, maar Jesus bly die middelpunt.